volksgenote en allemaal wat ons lief het. Hallo julle, hallo waai vir iemand anders, maar julle weet as die kinders so waai. Ek is so blij julle is allemaal hier, ons gaan nou heerlik sing, volksliedjies, maar ons begin met twee liedere wat nie in die boek of in die, op die bord is nie, want julle ken dit. En dit is speciaal vir Jandrey Greef, want hy wil dit hoor. So ons sal dit eers sing, heel eerste, met een ernstige gesig, Bobbejaan klim die berg. En daarna gaan ons Jan Pierewiet sing. Bobbejaan klim die berg, so hastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg, so hastig en so lastig. Bobbejaan klim die berg. Tonne wat maats.
Jannie Hernand span, baie dankie, dit was prachtig soos altyd. Goeiemôre dames en heren, van die van julle wat nie weet wie ek is, my naam is Stefan de Tooi. Ek het die eer om as voorsitter te dien vir die wonderlike geloftefeeskomitee wat hier voorsit, waarsonder niks van hierdie sou gebeur het nie. Ek wil graag die oggend begin met de aanhaling van een skrywer onbekend. Dit is een stukkie wat hy geskryf het oor ons eie prachtige geloftefees, de Rein de Wetsdrif, en hy sê, sou ons samen te trek voel uit die noorde, elke lente terugkeer suidwaarts, en sou die magtige Vaalrivier in vloed wees, dan sou ons nog met bewondering uitroep. O, kyk, wat juweel van smaraggroen, suid van die golvende breinstroom water, met sy skuimende waterval, daar lê die natuurskone de Wetsdrif. Met hierdie woorde wens ek elkeen van julle volgend hartelijk welkom hierso. Dankie dat julle het gemaakt het. Die reën en die pad het nie makkelijk gemaakt nie, maar toch is julle elkeen hierso. En dis van jaar die 114e bestaansjaar van de Wetsdrif. Nou, net soos vandag, 114 jaar terug, 214 jaar terug, het ons voorouers myself uitdagings meegesit waarmee ons sit, maar so kom het my elke keer deur. Afrikaner bestaan uit 'n klomp kenmerke. Van die kenmerke is deursettingsvermoë, integriteit, uithouding, en vindingrykheid, en ek sien dit vandag in elkeen van julle wat hier sit, ten spuite van wat die jaar gegooi het, ek sien hier boere wat ek weet vastgesit het, wat eintlik nog nie klaar geplant is nie, wat stoei, maar hulle is hier so, daar is vindingrykheid, daar is uithouvermoe, daar is deursettingsvermoe, en ek is seker volgende jaar gaan ons allemaal weer wees. Soos julle dalk reeds gesien het, ek weet nie wie van julle het die program gehad nie, maar die program lyk 'n bietjie anders hierdie jaar as wat hy in die verlede gelyk het. Ons gaan eerste keer gaan Dominee Speer gaan vir ons die preek lei en daarna gaan Willem Petser vir ons feesrede gee. Dan gaan ons die bedankings doen en daarna sal ons uitbeweeg na die monument toe vir die seremonie daarso. En dan gaan ons verdag van die seremonie af en dan sal ons nou begin met die lekker kuier en as braaivleis. Daar is gratis boereworsrolletjies vir almal en daar is vure vir die ouens wat graag wil hulle eie vleis braai en hulle eie vleis gebring het. So gaan ek nou ook oorgee aan ons fasiliteerder vir die dag, Johan Greef, die van julle wat hom nie ken nie, hy is ook 'n pionier van die gemeenskap, ek is seker julle almal sal hom ken, pastoor, hy het hier groot geword. Johan gaan vir ons die program lei en seker maak ons bly op tyd en ja, Johan, ek gee graag oor vir jou. Baie welkom aan elkeen hier vanoggend. Ek wil sommer vra, mense wat die eerste keer vandag hier is, steek net bietjie hande op. Daar sê, dis sommer 'n hele groot span. En ons sê vir julle spesiaal welkom en mag dit vandag vir julle wonderlike ervaring wees, mag dit 'n wonderlike ondervinding wees en mag julle elke jaar weer terugkom. So, ek wil sommer vanoggend, terwyl ons hier so saam sing, dis my so wonderlik, ek dink daar's 'n klank wat ons boerevolk het wanneer ons saam sing, wat geen ander volk in die wêreld het nie. Ek weet nie of julle dit al opgetel het of agtergekom het nie, maar wanneer ons hierdie vaderlandsliedere sing en hierdie ou liedjies waarmee ons groot geword het, dan is daar 'n klank wat mens nergens anders hoor nie. En dit voel vir my sommer mens kan heeldag hier sit en daarna net luister en dit inneem. En is jammer ons het net een so dag in 'n jaar. Hoeveel meer sou dit nie beteken het as ons meer keer so by mekaar kon wees, as ons eie mense, ons eie volksgenote nie. Maar ek wil graag vanoggend vir julle sommer die dag open met 'n gedagte wat ek het so rukkie terug, het ek Sarel Siljee se joernaal gelees, wat hy geskryf het. Hy drie gevegte het hy opgesom in sy eie woorde, bloedrivier en vegkop, en dan ook die skermutselinge daar by Bloukraans in Wenen. En ek het daai dinge deurgelees en is my so wonderlik om nog in daai Hollandse lees hoe hy geskryf het wat sy wedervaringe is. En daar is 'n paar dinge wat my opgeval het en ek wil sommer so deur die dag 'n paar van dit deel. Maar die eerste ding wat ek volgend graag met u wil deel is Sarel vertel dat hulle die aand van die 15de Desember 1838 was hulle by mekaar en daar was 'n redelike onsekerheid in die laar. Hulle het nie geweet wat gaan gebeur nie, hulle het nie geweet wanneer gaan die vyand toesak op hulle nie. Hulle het gehoop om dit te kan aanstel, om verby die Sondag te kan kom. Maar dit was nie in hulle hande nie, hulle kon dit nie besluit of bestuur nie. Maar hy sê daar was 'n tipe van 'n ampere angs kan jy sê. Die onsekerheid wat voorlê, hierdie magtige Zulu-kryger weermag wat hulle baie male oortref in getalle wat hulle die volgende dag in die gesig gaan staar. Maar hy sê daar was 'n sekerheid in hulle harte. Hulle het die gelofte voor God afgelê, hulle het die psalm gesing en hulle het 'n vertroue gehad dat die Here hulle sal deurtrek, die Here hulle sal deurhelp.
En telkens deur sy geskrifte, elke plek, het hy vertel, hulle het op sekere plekke afgekom by Wenen, het hulle in Grietonele afgekom by Laars wat uitgewis is, en geweldige dinge mee gebeur het. En dan elke keer is sy woorde, maar ons getrouwe God, maar ons getrouwe God. En dit is my so opvallend, dat hy dit elke keer skryf, maar ons getrouwe God het weer vir ons deurgekom, het ons weer gehelp. Maar iets wat vir my een diep indruk gemaakt het is, hy sê die volgende dag was dit die slag gewees, beskryf hierdie geweldige oorwinning wat die Here vir hulle gegee het, en hy sê in hierdie keer was dit ontspanne, want die slag is verby, die vijand het gevlug, dit was een geweldige oorwinning, en hy sê en allemaal sit en vertel hulle verhale, hy sê maar vir hom persoonlik, het hy geluister na elkeen sy verhaal, na elkeen sy verslag, wat hy gesien het, wat hy gedoen het, wat hy weer ervaar het, en hy sê, toe hy hoor hoe die manne in hulle eie krag roem, toe hy hoor hoe elkeen vertel hoe wonderlik het hy beklei en wat het hy reg gekry, hy sê, het 'n groter vrees om beet gepak as wat hy die vorige aand gehad het, voor die geweldige slag. En dit was my so besonders om te besef hoe nederig was hierdie man, hoe nederig was ons trekkerleiers, hoe nederigheid het hulle in hulle harte gehad om te weet, die eer kom altyd aan God toe, nooit aan ons nie. Elke slag wat ons wen, elke oorwinning wat ons behaal, elke stryd wat ons deurkom en behoue bly, die Heer kom hom alleen toe. En daarom wou hy ons hierdie dag ook aan God alleen en aan niemand anders nie. Dis nie vandag 'n politieke dag nie, dis nie 'n dag van enige groepering nie, dis 'n dag van God, gelofte dag. So prys sy naam, mag sy naam verheerlik word en mag die eer en die roem van sy naam aan hom gegee word vandag, soos wat die gelofte ook vir ons sê. Dit is vir my groot voorreg om vir dominee Pierre Brits volgend aan die woord te stel. Hy is daar van Parys af en hy gaan volgend vir ons die diens behartig. Hy is op die oomblik by die NG Suikerbosrand, hervormde Suikerbosrand gemeente in Heidelberg. Hy bedien daar so, maar hy is woonagtig hier na by ons in Parys. Baie betrokke in die gemeenskap, doen groot werk daar in Parys, en dis vir ons een eer om vanoggend vir hom te verwelkom. Dominee Pierre, baie dankie. Goeiemôre broers en susters. Wat 'n voorreg om as jong man hier voor julle almal te kan staan vandag, en met die geleentheid om weer vandag die gelofte dienste te kan behartig. Ek het dit nou al so 'n paar keer gedoen, en dit is elke keer vir my 'n geleentheid wat ek eintlik nie in woorde kan opsit nie. Ek gaan u vra, ek sal vir u vra om te staan en om te sit soos wat ons deur die erediens gaan. U sal maar hoor, ek is redelik konservatief al met my inleiding tot die diens. So volg maar net soos wat ek vir u sal wys. Ek gaan vra dat ons allemaal staan vir die uitspreek van die fotum en die seëngroet, waarna ons bly staan vir Psalm, ons lofsang Psalm 1:4-6, die toosjesberuiming, agter in die liedboek, verse 1 en 2. Kom ons staan. Getuig van die mag van God, die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Mag daar genade en vrede wees vir ons allemaal van God die Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Ons sing saam lofsang Psalm 1:4-6 agter in die lied. Broers en susters, ek wil graag vanoggend net begin deur die voorlees van die wet. Deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Kom ons toets ons eie lewens aan die wet van die Here en vergewis onsself weer opnuut van hoe skuldig ons almal staan teenoor God en teenoor mekaar. Die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelde maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die waters onder die aarde is nie. En jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe
zelfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat mij haat. Maar ik betoon mijn liefde tot in die duisendste geslag van die wat mij liefheet en mijn gebooie gehoorzaam. Jij mag die naam van die Heere jou God niet misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik niet ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag heilig. Jy moet het so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. 6 dagen moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie, zodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarin denk dat jy in Egypte een slaaf was en dat die Heere jou God jou door sy groot kracht en met machtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos wat die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy een lang leven en sal het met jou goed gaan in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen een ander getuig nie, jy mag nie iemand anders een vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Nou broers en sisters, ons staan skuldig teenoor God en ons medemens. Wanneer ons na die wet luister, dan besef ons op niet hoe skuldig ons regtig waar teenoor God en ons medemens staan. Godse woord verseker ons wel van sy genade in Efesiërs 2 vers 8. Daar staan, julle is inderdaad uit genade gered deur die geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit is een gave van God. Kom ons bely daarom ons geloof staande in die drie enige God. Vra dat elkeen in sy of haar harte sal spreek soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, laat ons die Heere eer met een lofsang, terwyl ons net so bly staan, kom ons sing gesang 510, gesang 510, ons sing daarvan vers 1, vers 3 en vers 4. Broers en sisters, voor ons met die prediking begin, sal ek net graag weer aan u die gelofte van 1838 wil lees. My broers en medelandsgenote, hier staan ons voor die Heilige God van hemel en aarde, om een gelofte aan hom te doen, dat as hy ons beskerm en ons vijand in ons hand sal gee, ons die dag en die datum elke jaar as 'n dankdag, soos 'n Sabbat sal deurbring. En dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig, waar dit hom behaag. En dat ons aan ons kinders sal sê, dat hulle dit daarin met ons moet deel, tot nagedagtenis, ook vir die opkomende geslagte. Want die eer van sy naam sal verheerlik word,
deur die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Baie dankie. Thema van vanoggend se prediking, die ware kerk, die liggaam van Christus, sal gehaat word. Het sal dus altyd in hierdie wêreld 'n strydende kerk wees en 'n strydende kerk bly. Ons skriflesing vanoggend kom uit Johannes uit en Timoteus, Johannes 15 vers 18 tot en met 16 vers 4 en dan 2 Timoteus 3 vers 10 tot en met 4 vers 5. Die wêreld sal julle haat. As die wêreld julle haat, onthou, hy het my voor julle gehaat. As julle aan die wêreld behoort het, sou die wêreld julle as sy eiendom lief gehad het. Omdat julle egter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou wat ek vir julle gesê het. 'N slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde ter harte geneem het, dan sal hulle julle ook, julle sin ter harte neem. Maar hulle sal dit alles aan julle doen, omdat julle my naam bely. En hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. As ek nie gekom en met hulle gepraat het nie, sou hulle nie skuldig gewees het nie, maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. Wie my haat, haat ook my Vader. As ek nie by hulle die werke gedoen het, wat niemand anders gedoen het nie, sou hulle nie skuldig gewees het nie, maar nou sien hulle dit, en toch haat hulle my en my Vader. Maar die woorde wat in die skrif geskrywe staan, moet vervul word. Hulle het my sonde sonder rede gehaat. Wanneer die voorspraak kom, wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. En julle moet getuig, want julle is van die begin af by my. Hierdie dinge sê ek vir julle sodat julle nie afvallig word nie. Die mense sal julle uit die sinagogas uitban. Daar kom selfs 'n tyd dat elkeen wat een van julle doodmaak sal dink dat hy 'n diens aan God bewys het. En dit sal hulle doen omdat hulle die Vader nie ken nie en my ook nie. Maar ek sê dit nou vir julle sodat wanneer die tyd daarvoor aanbreek, julle daaraan moet dink dat ek dit vir julle gesê het. Ek het dit egter nie van die begin af vir julle gesê nie, omdat ek nog by julle was. Broers en susters, dan het die laaste gedeelte uit 2 Timoteus uit, 2 Timoteus 3 vers 10 tot en met 4 vers 5. Die laaste opdrag aan Timoteus. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel, in lewensdoel, in geloof, geduld, liefde en volharding. In vervolging en ontbering, soos my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. Watter vervolging moes ek nie alles verduur nie, maar die Here het my uit almal gered. Almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Maar goddelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. Maar jy bly by wat jy geleer het. Bly by wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeester was. En jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Jesus Christus. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus
wat die levendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op wat op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en hulle vir hulle leermeesters by mekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter. Verdra lyding. Doen jou werk as verkondiger van die evangelie en voer al die pligte van jou bediening uit. Broers en susters, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God, dit bly vir ewig vas en dit bly vir ewig waar. Ek gaan vra voor ons met die prediking begin, kom ons bid saam. Onse Vader, Here, die almagtige skepper van hemel en aarde. Vader, ons is vandag hier en ons sit en ons staan vandag voor u as u mense. Ons is u uitverkorenes en ons weet dit, want ons dra die geloof wat ons by u ontvang het hier binne in ons harte. Vader, ons glo, ons weet dit, want ons glo. Liewe Here, ons glo dat u die Vader voor alle tye, dat u u seun gestuur het om ons te kom verlos en om ons erfgename te maak van u ewigheid. By ewigheid saam met u. Daar waar hy reeds vir ons wag en vir ons 'n plek gereed maak in u almagtige teenwoordigheid. Daar stry Jesus vir ons. Vader, ons glo dat die finale oordeel alleen by u lê en die Here, dat u vir ons die Gees gegee het, sodat ons onder leiding van die Heilige Gees kan onderskei wat die regte pad is om te loop. Dat ons saam die liggaam van Christus op hierdie aarde is, dat ons saam as geloofsgemeenskap, 'n familie, die kerk is van God. En Vader, daarom weet ons ook dat ons 'n sekere doel, sekere taak op hierdie aarde het om te gaan vervul. Liewe Here, help ons vandag om opnuut ons fokus op U te draai. Maak ons gedagtes rustig en kom, maak dit stil hier in ons gemoed en in ons harte, sodat ons sal kan hoor en sal kan verstaan wat dit is wat U vir ons wil kom sê vandag vanuit U woord. Liewe Here, dat ons as U kerk op hierdie aarde weer opnuut ons roeping tot Christenskap en kerkwees sal kan verstaan, sal kan hoor. Dat ons die taak aan ons gegee weer opnuut vandag sal kan aangryp. En met nuwe krag en met nuwe moed die duisternis en die swaar van hierdie lewe sal gaan aandurf. Vader, breek U woord vir ons oop vandag. Maak dit vir ons duidelik, want ons, U dienaars, luister. Amen. Broers en susters, dit klink baie vreemd wanneer ons na die teksgedeelte luister en dadelik op die oor af hoor dat die wêreld ons sal haat. Maar hoe stem dit ooreen met 'n boodskap, die boodskap van die Bybel dat God liefde is, vrede gee en Here is oor almal en almal en alles. Die apostel Johannes verduidelik dit eintlik pragtig wanneer hy in Jesus se eie woorde sê en dit aanhaal. Daar staan omdat julle egter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het. Daarom haat die wêreld julle. Wanneer die apostel Paulus aan die jong dominee Timoteus 'n brief skryf en dan sluit dit ook pragtig aan by wat die Here Jesus hier gesê het.
In 2 Timoteus 3 vers 12 staan daar, allemaal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Die kerk van Jesus Christus is, en het sal altyd in die eerste plek, een strijdende kerk wees. Omdat hulle wat aan die Here behoort, teenoor diegene staan wat nie geantwoord het op hulle roepstem, of hulle roeping van die Here Jesus Christus. Iets wat ons allemaal vandag, wat hier sit, lang al in ons leven reeds gedoen het. Iets wat ons vandag, wat allemaal hier sit, vandag weer gaan doen. Die strijd waarin die kerk van Jesus Christus sedert die vroegste jare gewikkel was, sal altyd bly. En dis die strijd tussen die wat geloof het, die wat die geloof uit Godse hande ontvang het, en diegene wat het wil vernietig, wat het eindelijk wil verraai, of wil ignoreer, of wil ontken, of eindelijk net wil afwater en maak asof het niks is nie. Wat, om die waarheid te sê, in vandagse tye amper nie skaam is daarvoor, om daarvoor te lag nie. Ons kry echter in ons gelese gedeeltes ook een tweede rede, waarom die kerk van Jesus Christus altyd een strijdende kerk sal wees. In Johannes 15 vers 12 staan daar, maar hulle sal dit alles aan julle doen, omdat julle my naam bely, en om nie ken wat my gestuur het nie. 2 Timoteus 3 vers 14 staan daar, maar jy, bly by wat jy geleer het, en wat jy vastglo, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee, want daar sal een tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg, en vir hulle leermeesters by mekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend. Broers en sisters, dit klink vir my so bekend, dit klink vir my so toepaslik in ons tyd waarin ons leef in vandagse lewe. Die kerk van Jesus Christus, of eintlik in ander woorde gesê, hulle wat aan die Here behoort, hulle wat uitgekies is uit die wêreld uit, hulle wat die genade aanbod van kindskap met bedelaars hande uit God se hande uit gevat het en geantwoord het op hierdie roepstem van die Here. Hulle sal altyd onderskei word van diegene wat nie in afhanklikheid teenoor God reageer nie. Wat nie in nederigheid teenoor hom reageer nie. Hierdie kerk met die roeping en die opdrag ontvang, en ons het daarom die opdrag ontvang om die woord van die Here te gaan verkondig in hierdie wêreld. Die bose, die teenparty teen hom te gaan stry. Want die bose wil dit met alles, ten alle koste verhoed, dat die woord van God in hierdie wêreld verkondig word. En vandag kan ek, en nou pastoor John, ons kan vandag baie duidelik vir u sê, dis definitief nie, kom definitief nie net neer op predikante of pastore nie. Die bose wil ten alle koste verhoed, dat Jesus Christus as die weg en die waarheid en die lewe erken word, bely word, dat hy gevolg word. En dit is hoekom die kerk altyd sal moet aanhou stry vir die geloof waarin ons leef. En dis die redes waarom die kerk van Jesus immer die strydende kerk sal wees, en ons moet altyd daarop bedag wees. Ons moet nie voel dit is onregverdig, of dit vang ons omkant, of dit is vreemd nie. Ons moet eintlik ophou daaroor kla, en ons moet dit aanvaar, en ons moet dit besef. Die bose sal nooit rus tot en met Christus Jesus se wederkoms nie. Die bose van hierdie wêreld sal keer op keer weer alles in die stryd werp om dit waartoe hulle agenda is. Dit wat aan die Here behoort, om die wat geroep is, om ons verdag te maak, om die geloof af te water. Broers en susters, wanneer ons hiermee saamstem,
en met dit eindelijk tot inleiding, kan ons dan, na wat met die gelowiges in die verlede gebeur het, en wat met die gelowiges, die boere, die volk, die Afrikaner volk in vandagse tyd steeds gebeur, dan kan ons met ander oë daarna kyk, is dit nie? Dan behoort ons dit wat met ons gebeur in 'n hele ander lig te sien. Eindelijk amper as 'n voorreg te sien. Sedert die vroegste verhale van Abraham en Moses en Gideon, om maar net 'n paar te noem, staan die boodskap soos 'n paal bo water. Kinders van die Here word geroep om deur geloof heen die tree in die onbekende donkerte in te gee, saam met God. En God dan te dank vir sy immer barmhartige en reddende teenwoordigheid, daar waar ons geen meer krag het om onsself te red nie. Paulus roep vir Timoteus op om in alle omstandighede nugter te bly. En daarmee word bedoel om voortdurend jou roeping en jou opdrag as kind van God voor oë te hou. Maak nie saak wat die omstandighede in jou lewe is nie. En ek wil amper daarby byvoeg, dit is moeiliker wanneer het goed gaan, wanneer ek gesond is, wanneer ek ryk is, wanneer ek veilig lewe. Hoor my om voortdurend jou roeping en opdrag as kind van God voor oë te hou. Om te leef vanuit die belofte van die een wat jou geroep het, en in sy diens, op hom gefokus elke dag, selfs deur die dal van die doodskaduwee. In Johannes 16 vers 33 staan daar, dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. 'N kind van God is dus nugter, wanneer hy of sy hierdie belofte woord van die Here hoor, en wanneer hy dit ter harte neem en gelowig daarom vashou, ek het die wêreld reeds oorwin. Onder alle omstandighede volhard in hierdie handhawing van die waarheid van Jesus Christus die Here. Ek het die wêreld reeds oorwin. Ek kan volhard in die uitdra van sy woord en sy wil. Van dit wat ons in die woord gaan lees. Ek wil amper sê in teenoor hierdie wêreld hier buite. Ek het die wêreld klaar oorwin. Liewe broers, susters en kinders, die Bybel vertel vir ons verhale van normale mense wat juist dit reg gekry het en dit gedoen het. En end uit behoue gebly het vir die koninkryk van God. Abraham, Moses, Gideon, Simon, Johannes, Paulus en so kan ek aangaan. Maar by bloedrivier het gelowiges ook precies dit reg gekry. Geglo, Jesus Christus het hierdie wêreld reeds oorwin. Hulle het dit gedoen en oorleef. Bloedrivier en dan spesifiek gelofte dag het met geloof in God te make. Gehoorsaamheid aan sy roeping en dankbaarheid teenoor 'n getroue en 'n reddende God. 464 gelowige mans het met die wapen in die handstelling ingeneem teenoor 'n ongelooflike oormag impies. Sommige sê 6000, 10000, 12000, ek het al gehoor 30000. Uit persoonlike ervaring uit het ek geleer dat jy nie regtig kan tel nie, en daar's altyd meer as wat jy verwag. Die kinders van die Here draers van die waarheid en die geloof dat Jesus die Christus en die Here is. Hulle het behoue gebly omdat hulle nugter gebly het toe alles om hulle letterlik figuurlik donker geword het. Toe die hele wêreld rondom hulle mekaar begin tuimel het,
het hulle nuchter geblei, broers en sisters, denk daar aan vir 'n oomblik. Om nuchter te bly, terwyl die wêreld, jou wêreld, in mekaar intuimel. Hierdie mans was nie in een of ander finansiële krisis sê, of op een depressieve plekje in sy lewe wil ek amper sê nie. Hulle het nie een risie gehad by die huis tussen pa en seun of ma en dochter nie. Al hierdie dinge wat ek nou noem is toch ook moeilik, belangrik. Maar hulle kon nie eers in hierdie oomblik van hulle lewe aan die volgende dag dink nie. Aan een familiestriweling dink of aan kwaai vriende dink nie. Hulle was net meer as 450 mans. Tussen 12.000 impies. Dit was hulle realiteit. In die mees aangrypende en angstvolle oomblikke van ons volk se voortbestaan, is ons geloofsvoorvaders nugter. Wat sê dit van ons? Hulle word beskerm, gedra en behoue geblei, omdat hulle geloofsoe en geloofsore gerig was op die Alfa en die Omega, ons hemelse Vader. Omdat hulle gefokus was op die een van wie hulle getuig en aan wie se roepstem hulle gehoorsaam was. En omdat die Here van hulle lewens en van hulle getuienis gehoor het en eintlik immer getrou gebly het, word hulle gered. Geloftedag roep daarom elke gelowige in Christus Jesus eintlik tot 'n hernieuwde toewyding en dank aan God. Hierdie hernieuwde toewyding het spesifiek daarmee te maak dat ons sal doen soos ons gelowige voorouers kon regkry en soos wat ons gelowige voorouers beloof het. Om die Here met nuwe ywer te dien soos hy in sy woord van ons vra, en dan spesifiek om op hierdie rusdag, hierdie dag as 'n rusdag in te rig soos God het vra. Om met ons kinders te praat en op te roep om soos dankbare mense te lewe wat uitgekies is uit die wêreld, wat deelgemaak is van hulle wat aan die Here behoort en wat in woord en daad die lig en die redding vir hierdie wêreld moet bring. Waar jy Jesus Christus sy lig na hierdie donker, duistere wêreld bring deur jou. Waar Jesus Christus sy koninkryk steen vir steen in hierdie wêreld gaan bou deur jou te gebruik. Ek is seker dat u met my sal saamstem dat die herdenking van Geloftedag gesien teen hierdie agtergrond baie meer is as 'n volksfees. Dis in die eerste plek vir ons volk 'n dankfees. Al die eer kom God toe, want sy kinders, dat hy sy kinders nooit as weeskinders alleen laat nie. En wat deur elke dal van doodskade weer die herder van ons en die Here van ons bly. En ek is in die tweede plek daarvan oortuig dat u saam met my sal stem dat die gelofte gesien teen hierdie agtergrond steeds bindend is en vir altyd bindend sal bly. Kinders van die Here kan toch mos nooit enigiets anders wil doen as om te vertel van Godse grootheid en sy reddingsdade nie. Is dit nie waar nie? Die gelofte en die herdenking aan die gelofte deur al die geslagte heen wil die eer aan God gee, wat steeds leef en regeer. Wil begenadigde kinders van die Here opnuut bring tot hernieuwde oorgawe in geloofsgehoorsaamheid en dankbaarheid teenoor 'n getroue en 'n barmhartige Vader wat reddend ingryp in sy kinders se lewens. Daarom baie keer die vraag by my, maar hoekom brei dit nie vinniger uit nie?
En broers en sisters, met dit in gedachte is het voor mij als begenadigde kind van God een zaak van onmoontlikheid om te verstaan hoe dat enige gelovige kind van God om of haar ooit zal wel losmaken van die gelofte en die bedoeling daarmee. Geloftedag is in die derde plek daarom ook een geleentheid tot navraag naar ons eigen geestelijke nuchterheid. Hier in 2022 al, excuse, amper 2023. Met dit wat om ons aan die gang is in hierdie wereld, in hierdie land, het ons nog daar diezelfde nuchterheid wat daar die mans daar die aand gehad het, broers en sisters. Vloei daar diezelfde bloed nog door ons are? Of het daar iets met ons gebeur? Kan ons en wil ons nog die geloofstree, die onbekende ingee saam met God en God alleen? Is ons bereid om te spring sonder het tou? Is ons oë en ons ore nog ingestel op ons Skepper, sodat ons eie geloofsvoorsate kon fokus op ons Skepper in die moeilikste en die donkerste tyd van hulle lewe? Kan ons vasthou aan Godse belofte woorde? Of staar ons blind teen die donkerte wat om ons heers? Hierdie sigbare oormag van afvalligheid en achteruitgang, die verdigsels waarna toe ons sien die mens homself wend, die verleidinge en die oormoed van die bose wat vanuit my swakke perspektief heers om my. Of kan ek sien dat God heers? Ek het die wereld klaar oorwin. Broers en sisters, geloofsgenote, vandag allemaal u, sê gelofte genote, kom ons rig ons hart en ons oog omhoog en stel op niet in gehoorsame dankbaarheid ons levens, ons geld, ons voete, ons stem, ons hande, ons harte in dienst van die Here. In die omstandighede waarin ons leef, kom ons leef getroos. Kom ons leef met die belofte woord dat Jesus die wereld reeds oorwin het. Kom ons buig keer op keer weer nederig in skuldbelydenis voor God, wanneer ons sy heerskappy ignoreer, van die pad af dwaal, weer sondig. En kom ons bly in alle omstandighede nuchter. Kom ons verdra hierdie lyding en doen ons werk as verkondigers en draers van die blye boodskap van verlossing uit die donkerte. Dan hoef ons geen onheil meer te vrees nie. Geen oormag, geen boosheid of donkerte verder meer te vrees nie. Amen. Broers en susters, ek en vader, dat ons saam bid deur die Onse Vader te sing. Kom ons allemaal staan. Thank you.
Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Baie dankie aan Dominee Pierre Brits vir daai besielende woord. En is dit nie waar nie, is die dag wat ons onszelf kan ondersoek. Kijk, is ons nog trouw aan dit wat beloven is. Meet ons onszelf daaraan, rig ons onszelf daar volgens. Baie dankie. Ons gaan ons programma bietjie verander. Die komitee het besluit, ons wil dalk dinge so bietjie anders doen vir jaar. Ons gaan nie nou opbeweeg na die monument toe nie. Ons gaan hier bly vir die feesrede. Dan die Erna gaan vir ons gou een lied of twee laat sing, net om die bene so bietjie te rek. En dan gaan ons vir Willem Petzer oorgee dat hy vir ons die feesrede verder gaan lewe. So, nadat die slag van Bloedrivier plaasgevind het en hulle verder getrek het na die stad van Dingaan, het hulle op die koppie buiten die stad, het hulle op die lyke afgekom van Piet Retief en sy geselskap. En iets wat hy noem wat baie interessant was, is dat die Drakensberg is vol aasvoels. En ooral wat daar strijd was, ooral wat daar bekleierij was, na die tyd het hierdie aasvoels toegesak op die lyke wat daar bly lê het. Maar toe hulle by die lyke van Piet Retief hulle kom in sy geselskap, 10 maande later, was daar geen aasvoel wat aan hulle geëet het nie. Geen roofdier het aan hulle geëet het nie. Alles het net so behou gebly soos toe hulle daar neergegooi is deur die impies. 'N verder interessante feit is dat aan die blad van Piet Retief, sy bladsak, was 'n leersak gewees, en hulle die leersak oopgemaak, binnenin was die traktaat gewees, wat geteken is deur Dingaan, waar aan die land oor geteken is, aan Piet Retief en sy manne, voordat die verraad plaasgevind het. Sarel sal hier beskryf het as volg, hy sê, hierdie traktaat was in die toestand gewees van 'n dokument wat in 'n goed bewaarde digte houtkis geplaas was. Dit is die toestand waarna hierdie traktaat gevind is. En dit was in 10 maande van ons Suid-Afrikaanse weer, reën, sonlig, allerhande omstandighede. So ek glo dis 'n bonatuurlike gebeurtenis dat hy traktaat behoue gebly het. En dit wys ons dat God is 'n regverdige God. 'N regverdige ooreenkoms word geëer deur 'n regverdige God. En dit sien ons ook uit Bloedrivier uit, dat God haat onreg, soos wat die woord sê, en God vergeld. So ja, kom ons gaan volgend vir Willem geleentheid gee, Willem Petzer, hy is 'n bekende daar op sosiale media, baie van die het om daar ook al gevolg, daar op Facebook, op verskeie sosiale platforms, Willem is daar van Pretoria af, hy is vir 5 jaar nou, is hy in stryd vir ons volk, vir ons mense, ooral waar daar 'n probleem opduik, waar mense in 'n plaasaanval was, waar daar onreg plaasvind, ernstiger, wat dit ons mense bedoene, daar sal jy vir Willem kry. So ons het bevoorreg om volgens vir Willem saam met ons te kan hê, en kom ons gee vir Willem 'n lekker applaus. Goeiemôre, liewe volksgenote. Is vir my 'n voorreg om hier saam met julle te kom gesels vanoggend. Toe ek deur Herman van Wyk gevra is om hier te kom praat, het hy vir my gesê ek moet gesels oor identiteit, maar wat 'n moeilike onderwerp is dit nie, veral in vandag se tyd. Heel aan die einde van ons dominee se preek het hy die retoriese vraag vir ons afgevra: lewe ons vandag nog steeds in dieselfde nugterheid as waarin daai trekkers gelewe het by Bloedrivier, of het daar iets met ons gebeur? En ek dink die eerste belangrike waarheid wat ons in die gesig moet staar vandag is nee. Ons lewe nie meer in dieselfde nugterheid nie. En ja, daar het baie gebeur. Wat het gebeur? Eerstens het die Duitse verligting gebeur. Voor die Tweede Wêreldoorlog was die Duitse verligting maar net 'n wysgeerige klomp idees wat deur obskure akademici gepropageer is binne universiteite in Duitsland. In die teologie deur individue soos Schleiermacher en in die filosofie deur individue soos Hegel. En na die Tweede Wêreldoorlog het ons, wat ek hou daarvan om te noem, die nuwe toring van Babel paradigma betree, waar ons in ons verstande weer die toring van Babel wil opbou deur universalisme, deur hierdie idee wat deur elke belangrike en magtige instansie in ons samelewing
in ons kele afgedruk word van universalisme, van ons is eindelijk allemaal diezelfde en ons is eindelijk allemaal gelijk en ons is eindelijk allemaal diezelfde in elke opzicht en daar is nie verskille in geloof nie, daar is nie verskille in volkere nie en die idee is eindelijk om die hele godsdienstige realm van ons sla te raak zodat ons een nieuwe godsdienst kan binnentree waar allemaal diezelfde is en allemaal diezelfde glo. En dit het gekom post die Tweede Wereldoorlog waar die denkende klas onder die mensen in die Westen bij elkaar gekomen het en vir mekaar gevra het, wat kan ons doen om te keer dat al weer so'n groot oorlog plaasvind in die wereld soos die Tweede Wereldoorlog. So, ek gaan nou nie vandag hier so voor julle kan staan en alles ontdaan maak wat ons in ons skole geleer het deur hierdie universalistische ideologie nie, maar ek wil graag hê dat ons 'n bietjie van 'n nuwe nugterheid moet skep en die feite in die gesig staar en kan besef ons is nie meer in dieselfde nugterheid nie, en daar kan terugkyk na die voortrekkers so en kan vra in watter nugterheid het hulle geleef en hoekom is dit anders as ons in gewees. So om te kom by 1838. Soos jy weet, dit was 'n baie slegte en 'n moeilike jaar vir die voortrekkers gewees. Hulle is oral waar hulle gekom het uitgemoor en vrouwens en kinders is doodgemaak, babase koppe is vermorsel teen ossewaalwiele en teen klippe en dit het regtig nie goed gegaan met hulle nie. En soos jy elkeen seker weet, die voortrekkers wat daar was, was nie geharde en gesoute soldate gewees nie. Hulle het geen militêre opleiding gehad nie. Die enigste geharde soldaat wat by Bloedrivier was, was Andries Pretorius gewees. En Andries Pretorius is spesifiek deur die voortrekkers gevra om te kom help, want hulle het die militêre kennis nodig gehad, want hulle het geweet, hulle is besig om te verloor en hulle het geweet dat vir alle menslike gedagtes of in alle menslike gedagtes staar hulle uitsterwing in die oog as wat hulle aangaan, soos wat hulle aangaan en daarom het hulle vir hom gevra om op te kom en te kom help. Nou, dit is niks niets in die geskiedenis dat as 'n volk, 'n groepering in 'n ander area intrek waar daar reeds ander volkere is nie, dat daardie volk het een van twee keuses, of moor of word uitgemoor, of oorwin of hou op bestaan. En as ons teruggaan in die geskiedenis en ons kyk na 'n plek soos Europa waar die geskiedenis lankal opgeteken is, dan sien ons die enigste volkingsgroep wat in Europa ingekom het van buite af was die hinne onder Attila gewees en die enigste manier hoe hulle in Europa kon intrek en hulle self daar kon vestig was om allemaal wat in hulle pad was uit te moor en die land oor te neem. En dit is hoekom die Hongaarse taal van vandag nog steeds helemaal anders is as enige ander van die Europese tale, want het is nie 'n Europese taal nie, dis 'n Asiatiese taal. En net so kan ons sien in die Bybelse tyd ook, toe die volk van Israel getrek het uit die land van uit deur Mesopotamië na die land van die Kanaaniete toe, was al een van twee keuses vir hulle ook gewees. Of word helemaal uitgemoor, of oorwin. En die voortrekkers was nie in die posisie van Attila gewees of van die Mongole gewees of van die Israeliete gewees waar hulle 'n sterk militêre mag gehad het waarmee hulle die volkere om hulle kon oorwin nie. So die enigste manier hoe hulle kon oorwin daarso was deur genade van God af. En in die Bybel staan daar ook dat God self het grense tussen die volkere getrek na die toring van Babel en dit is net hy wat besluit of wanneer een volk daai grens oorsteek of daardie volk dit toekom of toegelaat kan word om homself te vestig in wat op daai stadium 'n ander se land was. So met 14 Desember 1888 toe die strafkommando uitgetrek het, het hulle basies sonder om regtig te weet waarheen hulle trek in die Zulu area ingegaan en hulle het verkenners uitgestuur om die hele tyd te kyk na waar die Zulus is en op 14 Desember het die verkenners vir hulle gesê die Zulus is naby, ons moet hierso laar trek want die geveg gaan hier plaasvind. So hulle het nie die area uitgekies nie, hulle is gedwing in die area in. En Sarel Soulier het later gesê die plek waar die laar getrek is, is deur God self uitgekies. Tussen die
in Komo rivier en die Donga waar jy weet die D-vormige laar getrek is. En dit is eintlik ook belangrik dat ons weet, soos ek gesê het, hierdie voortrekkers was nie soldate nie, maar die wapentuig wat hulle gehad het was ook nie militêre wapentuig gewees nie. Hulle het nie wat ons ken as muskets gehad wat daai tyd die militêre geweer van daai tyd was nie, wat 'n kolf gehad het wat die hele loop toe gemaak het sodat die hitte kan versprei in die kolf in sodat die loop nie warm word terwyl hy geskiet word nie. Wat hulle gehad het was jaggewere gewees en daai jaggewere was gemaak gewees om 'n paar skote te skiet as jy 'n bok gaan skiet en dan is dit verby want jy kan nie verder met daai geweer skiet nie want hy word te warm en as daai loop te warm word en jy laai hom van voor af en jy gooi die kruit in hom dan is die kans baie goed dat daai geweer gaan ontplof terwyl dit gebeur het. En dis een van die wonderwerke wat by Bloedrivier gebeur het is as jy ou kyk na van die skilderye daaroor sal jy sien dat Van die mense word uitgebeeld waar hulle daai gewere basies met vatlappe vashou want daai gewere was te warm geweest om vas te hou. En bittermin mense weet vandag nog hoekom daai skilderye so geskilder is want daai gewere het so warm geword dat hulle nie meer kon vashou nie. Want soos jy weet, ek is seker almal van u hierso skiet. En jy weet as jy met die jaggeweer dalk so 10, 20 skote deur hom geskiet het by die skietbaan kan jy nie meer vat aan daai loop nie. En dit is 'n baie beter moderne geweer met moderne staal gemaak. Dis nie 'n ou geweer wat nie eers met gesmeede staal gemaak kon geword het soos wat die voortrekkers gehad het nie. So Andries Pretorius, omdat hy 'n opgeleide soldaat was, het geweet dat hierdie gewere gaan ontplof as hulle te lank met hulle aangaan, maar hulle het nie ontplof nie. En dit is 'n wonderwerk van bo af dat dit gebeur het. Die ander ding wat gebeur het is die kanonne wat ons tot ons beskikking gehad het was nie wat hulle noem veldkanonne gewees nie. Hulle was nie kanonne gewees wat gemaak is om in 'n veldslag deel te neem nie. Dit was skeepskanonne gewees. Soos jy elkeen seker al gesien het daar by die voortrekker monument is daar 'n model gemaak van die kanon Griekie en jy sou sien dis so kort klein kanonnetjie, kort dik klein kanonnetjie en dit was 'n skipskanon gewees. Hy was ontwerp gewees om op 'n skip te pas sodat mense oor 'n baie kort afstand kon skiet. Hy was glad nie akkuraat gewees nie. Hy was net daar gewees sodat jy wanneer die twee skepe langs mekaar intrek kon die een skip op die ander skip geskiet het en miskien van die hout van die skip breek of die seile geskeur het om die ander skip se beweegbaarheid swakker te maak. En Griekie het daardie dag by Bloedrivier net een skoot afgevuur. En dit was die skoot gewees wat basies die hele leierskap van daardie dag by Bloedrivier uitgehaal het 3 km verder. So wat daar gebeur het en dit was nog 'n wonderwerk gewees toe die voortrekkers begin skiet het toe hulle bestorm was deur die Zulus, het die rookwolke so opgebou dat niemand niks meer kon sien nie. En daai was eintlik die perfekte tyd vir die Zulus gewees om te storm en die laar heeltemal te oorval, want die voortrekkers sou nie kon sien waar hulle geskiet het nie. Maar op daai stadium het Andries Pretorius vir die mense gesê, hou op skiet, want hulle is besig om ammunisie te mors. Dit help nie, jy skiet in 'n digte rookwolk in waar jy niks voor jou kan sien nie. En soos wat die rookwolk toe nou verdwyn het, het die voortrekkers nog 'n wonderwerk opgemerk en dit is dat die Zulus op die perfekte regte tyd teruggetrek het. Die tyd wat hulle eintlik die beste kans gehad het om te storm en aan te val en die voortrekkers te oorwin, het hulle teruggetrek en die ou manne, die Indunas en die Zulu prinse het omtrent 3 km verder van die laar af teen 'n koppie gesit. En dit is waar die kanonier toe besluit het, dis nou sy kans om op daai koppie te skiet waar hy sien hulle vergader 3 km ver, baie verder as wat die kanon veronderstel is om te kan skiet. En hy het hom so vol met kruit gelaai soos wat hy moontlik kon en hy het geskiet op die koppie en wonderbaarlik het hy die Zuluse leierskap net daarso uitgehaal. Nou, omdat ek oor identiteit vandag praat, wil ek nou nie te ver en in te veel detail oor Bloedrivier self ingaan nie, want dan sou ons net 'n uur daaroor gepraat het. Maar om terug te kom by hierdie zeitgeist waarin ons self vandag beleef. Ons is vandag in hierdie universalistiese paradigma waar ons skole en ons kerke en al die instansies wat mag oor ons het in 'n teologie of in 'n ideologie leef van universalisme. Waar hulle vir ons wil probeer sê, ons is almal dieselfde. Nou, ek wil vir u 'n baie ontstellende vraag vra, of ek wil eintlik 'n vraag vra wat ek hoop elkeen van u gaan ontstel. En dit is die volgende.
Als ons kijkt naar Bloedrivier, die verhaal wat ik nou vertel, het ek een feit niet genoemd. Nie, en dit was geweest dat daar was tussen 450 en 460 voortrekkers daar geweest. Nou, als ons daar die somme gaan doen om te kijken hoeveel van daar die voortrekkers sy nageslag vandaag leven, nou kom ons achter dat met statistiek kan ons bepaal dat daar tussen 25 en 50.000 nageslagte van daar die mans is wat vandaag nog leven. So net een uit elke 100 van ons wat hier vandaag sit, statistisch gesproken, het een voorouder wat bij Bloedrivier was. Nou, als ons die gelofte gaan aanhaal in sy oorspronkelijke Nederlands, die laatste sin is, zelfs onze laatste nageslachten, die het ter eer God gevierd. So met andere woorden, die laatste nageslachten van die voortrekkers moet die gelofte vier, maar ook om vier ons het vandaag ook, want meeste van ons wat hier zo zit, is niet nageslachten van die mensen bij Bloedrivier nie. So as ons rechtstechnisch die document, die contract tussen ons en God moet lees, dan het dit ons eindelijk niks met ons uit te waaien nie. Nou, een man of een vrouw wat rechtig sy of haar identiteit ken, sal die vraag van mij nou kan beantwoord zonder om te skroom of te stotter met passie en van mij kan sê, waarom moet jij wat nie een nageslag van iemand bij Bloedrivier was nie, ook die geloofde dag eer. En ek weet, ek self het al my familiegeschiedenis gekyk, ek self is nie die nageslag van enige iemand wat eerst deelgeneem het aan die groot trek nie, wat nog te sê by Bloedrivier was, hoekom eer ek daar die geloofde? En dit kom eindelijk alles, of spreid eindelijk alles uit iets wat ons voorvaders baie beter geken het as ons, en dit is die verbondstheologie, die ou gereformeerde theologie voor die tyd van Schleiermacher toe die kerke deur universalisme oorgeneem is. En dit is ook een theologie wat nie regtig meer vandaag in ons kerke gepreek word soos wat het was in die ou dae nie. En as gevolg van die feit dat die verbondstheologie of die feit dat daar een verbond tussen God en een volk is, nie meer in ons kerke gepreek word nie, het dit ruimte gelaat vir verskeie ander, ek wil amper sê kultiese groepe onder ons mense wat die theologie gevat het en het verbaaster het en mense een nieuwe identiteit probeer gee, een valse identiteit probeer gee, want ons het die identiteit van die verbond verloor in ons kerke soos wat gepreek was in die tyd, kom ons sê maar, voor die liberales die denke van ons mense oorgeneem het. En om terug te kom by die verbondstheologie, as jy nou kyk na die Bybel, sal jy sien dat dit wat in ons kerke geleer word vandag van alles in die Christenskap gaan oor jou verhouding met God, jou individuele verhouding met God, en nie oor die verhouding tussen die kollektief en die volk en God nie, dan sal jy baie verbaas wees wanneer jy die Bybel oopmaak en enige iewers lees, het sy in die Ou of die Nuwe Testament, en raak sien dat die Bybel praat amper nooit met 'n individu nie. Die Bybel praat amper altyd met 'n kollektief. Daar is bitter min dele in die Bybel waar daar in die eerste persoon met 'n individu gepraat word. In die Ou Testament staan daar, ek sal vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees. In die Nuwe Testament en Openbaring staan daar, ek sal vir julle 'n verlosser wees en julle sal my volkere wees. Daar staan nie julle individue nie, alhoewel God praat van sy kinders, maar die punt wat ek wil maak is, God het 'n verhouding tussen volke en hom. Nou, om terug te kom by Bloedrivier en al die ander heldedade wat ons nou kyk in ons volkse geskiedenis, of het nou die boereoorlog is, en ek kan vir julle ook statistiek gee en sê dat minder as 30% van ons wat hier so sit het 'n voorouder wat in die boereoorlog beklei het, of het nou die vryburgers is, minder as 1000 van ons, 1 uit 1000 van ons wat hier so sit het 'n voorouder wat 'n vryburger was. In elk geval, hoe kan ons hierdie deel van ons identiteit maak en deel van ons eie maak? En die antwoord is eenvoudig, 'n volk is 'n biologiese entiteit. En daardie mense wat daar beklei het, is die bloed van ons bloed. En hulle was gelowiges soos ek en jy, hulle was gereformeerde gelowiges soos ek en jy. En dit is waar die verbond inkom. En dit is hoekom, soos die dominee nou vandag vir ons gevra het, hoekom sal enige man wat werklik 'n gelowige is, homself nie wil vereenselwig met die geloofde nie. En dit gaan daaroor dat
Een klein groepie mensen bij Bloedrivier kon verbondsmachtig optree voor die rest van die volk en deelvorm van die rest van die volk en een wonderwerk beleef wat ek en jy, elkeen wat hier vandaag zit, of ons nou een voorouder het wat bij die geloofde betrokken was of bij Bloedrivier betrokken was of niet, deel van ons eie kan maken. En dit is waar identiteit vandaan komt. Het is baie belangrijk dat ons die harde feiten van wie ons is bestudeer en waar ons vandaan kom bestudeer lang voordat ons nog in Suid-Afrika is, om te weet wat se baie mooie en speciale verhouding daar tussen God en ons volk was. U sien, lang gelede, toe die beskawing in Griekenland begin het in Messenië met mense soos Socrates en Plato wat geskryf het van wat beteken het om beskaaf te wees, was ons mense maar barbare gewees. Ons is een West-Germaanse volk. In die tyd toe die Romeine beskaafd was en grootstede met Rome gebou het en hulle gesigte kaal geskeer het en mooi kort hare gehad het, soos wat jy al gesien het in al die uitbeeldings van Julius Caesar, het ons volk, wat toe in Europa geleef het, ons lywe vol tatoeëermerke gemaakt, ons het ons baarde en ons hare lang gedra, en ons het ons gesigte swaard geverf, en ons het in die swaardwoud rondgehardloop agter varke aan, en ons het mekaar vermoor. Dit is waar ons vandaan kom. Dit is waar ons ras en ons volk vandaan kom. En ons was ook een van die laaste volkere gewees wat gekersin geword het. Die eerste Europese volkere wat gekersin was, is die Hellenistische volke wat in die tyd in Klein-Asië geblei het. Jy sal lees in die Nieuwe Testament van Korintiërs, Efesiërs, Galasiërs, en jy sal sien dat dit is alles klein Griekse stede wat in vandag Turkye is, en dan verder is al ook briewe aan die Hebreërs, natuurlijk die Semite, en dan briewe aan die Romeine. Daar is nie enige briewe aan die Duitsers geskryf in die Nieuwe Testament nie. Die Duitsers het toe nog as barbare in die woude geleef. Maar wat later gebeur het, ongeveer 1000 jaar na Christus, is ons voorouders ook gekersten, en het ons ook een Christen volk geword en in daardie verbond met God ingetree. Wat God al reeds eindelijk een plan vir ons mense gehad het, baie lang voordat ons hom geken het, het hy ons al geken. En wat van daaraf gebeur het, was dat die Duitse volk, of ek wil amper sê die boreale kultuur, wat beteken die kultuur van die noorde af, die noordiese kultuur waar ons volk en ons ras vandaan kom, het van die mooiste godsdienstige christelike muziek en kuns en theologie opgelever. Dit is van ons af waar die reformatie gekom het van Martin Luther af. Dit is van ons af waar die 80-jarige oorlog gebeur het in Nederland. En ons het eindelijk die voortouw geneem in wereldchristendom. Voor dit was het die Heilige Romeinse Rijk gewees. En die Heilige Romeinse Rijk was basis Duitsland gewees. Dit was ons voorouders gewees. En daarna het een klein groepie van ons volk, wat in die tijd gelewe het, Suid-Afrika toe gekom en onszelf hier so in Suid-Afrika kom vestig. En ek wil amper sê dat ons het een baie beter deal gekry as wat die Duitsers gekry het, want terwijl ons bezig was om te beklei, hier so met Bloedrivier was juist die tyd gewees wat die verlichting in Duitsland plaasgevind het. So daardoor het ons een baie conservatiewer, meer godsdienstige, meer christelike kultuur oorgehou, as wat jy ons vandag in Duitsland sien, of in Nederland sien, of in enige van die lande sien waar ons voorouders vandaan gekom het. So, ons het deur een baie moeilike tyd gegaan, in die 19de eeuw of in die 1800s, maar eindelijk was het een reuse seëning vir ons gewees, want dit het ons daar die geweldige culturele impak gespaar, wat ons vandag sien die dominante cultuur in Europa is. Nou wil ek terugkom na vandag toe. Soos ek gesê het, paus die Tweede Wereldoorlog is die identiteit van universalisme, die dominante identiteit in die hele westerse wereld, en ongelukkig is ons nie nou gespaar daarvan nie. Nou, wat hierdie liberale individualisme eindelijk beteken, is twee dinge, individualisme en universalisme, en dit begin by individualisme van, jy is eindelijk net 'n individu op jou eie, en dit is nie regtig belangrik dat jy kollektiviseer of 'n volksidentiteit aanneem nie, want het is net belangrik dat jy 'n individu is.
Nou, individualisme werkt nou eigenlijk baie lekker totdat iemand anders collectificeert en besluit hij gaan jou kom onder druk. Dan skielik werk individualisme niet meer nie. En dat is wat in Suid-Afrika nou gebeur. Ons Afrikaner het die identiteit van individualisme oorgeneem, maar die ANC collectificeer nog en dit is hoekom hulle onder druk, ons onder druk. Dit is nie omdat hulle die meerderheid is of sterker is nie, dit is net omdat hulle collectificeer en ons doen nie. En die tweede punt wat ons nou moet kyk is universalisme en dit is juist geskep om daar die eenvoudige feit dat as iemand anders collectificeer en jy is 'n individualist, jy onder druk word te oorkom, deur te sê nee, maar niemand moet collectificeer nie, want allemaal is net individueel en allemaal is eindelijk diezelfde. En hierdie is een baie onchristelijke ideologie om aan te nemen oor verskeie redes waaroor ons kan gesels vir ure lang as ons wil gaan en ons wil kyk na die uitwerking wat hierdie liberale kultuur op lande het en hoe dit die volkere wat in die lande leef, sociaal en moreel affekteer, maar die kern hiervan is, soos ek in die heel begin van my toespraak gesê het, dit is die tweede toring van Babel, dit is die verstandelike toring van Babel. En vir ons om werkelijk waar ons identiteit te ken en om werkelijk waar te weet wie ons is en waar ons vandaan kom, gaan ons moet teruggaan en ons gaan hierdie toring van Babel moet afbreek in ons koppe. En ons moet gaan mooi lees en mooi kyk in die Bybel na wat die verbond tussen God en ons volk vir ons beteken en dan dit aan ons kinders oordra. Net ter laaste wat ek wil afsluit met my toespraak, ek wil bietjie gesels oor wat tans aan die gang is binne volksorganisaties onder die Afrikaner en ek wil een analogie gebruik van een rugbyveld. Nou ek seker meeste van julle wat hierso sit het rugby gespeel. En ons deel een rugbyveld op in drie zones. Die eerste zone is tussen ons doellijn en die ander span se 10 tree stippelijn net na die halflijn. Die tweede zone is tussen die ander span se 10 tree stippelijn en hulle 5 tree op hulle doellijn. Dit is zone 2. En dan die laaste zone, zone 3, die swart zone, is tussen die 5 tree stippelijn en die doellijn van die ander span. En as ons nou die analogie vat, dan besef ons dat meeste van die spel vind in zone 1 en zone 2 plaas wanneer ons rugby speel. En jy kan nie wen deur net te fokus op zone 3 nie. En wat ons sien vandag, omdat ons nie werkelijk kan speel in zone 1 en zone 2 nie, wil ons allemaal speel in zone 3. Al die Afrikaner organisaties praat van volksstaat en van vryheid en al hierdie dinge wat eindelijk in zone 3 is. Dis daar waar jy die 3 gaan druk. Maar soos ek gesê het, meeste van die spel vind in zone 1 en zone 2 plaas. Zone 1 is waar ons identiteit is. Dit is jy as 'n vader wat vaderskap teenoor jou seun en teenoor jou nageslag het en vir jou seun leer van jou identiteit. Die heel belangrikste identiteit wat hy het is sy identiteit in God, in Jesus Christus, sy godsdienst. Dis jy as 'n vader wat daai godsdienst aan jou kind oordra. Die tweede zone waarin ons kan speel, dit is die zone van 'n gemeenskapsman, die gemeenskapslewe. Maar as jy nie in zone 1 kan speel en jou eie identiteit verstaan nie, gaan jy ook nie gemotiveer wees om in jou gemeenskap betrokke te raak nie. Zone 2 praat ons van kerke, ons praat van enige gemeenskapsorganisaties, ons praat selfs van iets soos 'n buurtwag. Waarom mense kla altyd dat as hulle 'n buurtwag stig, dan wil niemand daaraan deelneem nie? En mense kla altyd dat die kerke leeg loop, maar hoekom loop die kerke leeg? Die kerke loop leeg omdat ons nie meer daardie identiteit van ons self en van ons volk in Christus verstaan nie. En dis waar ons die stryd moet aanpak en die stryd moet begin, in zone 1, by ons identiteit. Soos ek vir jy gesê het, toe ek begin praat het, ek kan nie in 'n uur of hoeveel ook al vir tyd vir my gegee word, sonder om julle te begin verveel, werkelijk waar identiteit bespreek nie. Maar ek kan julle begin prikkel om julle eie identiteit te gaan ondersoek, en soos ek gesê, die heel eerste en die belangrikste van julle eie identiteit is in Jesus Christus, en het is in die koppeling wat ons as 'n verbondsvolk met Jesus Christus het, dat ons onself kan vereenselwig met wat gebeur het by Bloedrivier, selfs al het bitter min van ons vandag enigszins 'n verhouding of 'n genetiese verhouding met die mense wat daar so geveg het. Al kyk ons daai feite in die oë. Baie, baie dankie mense.
Dank je, Willem. Ik denk dat is een wonderlijke uiteenzetting van waar ons vandaan komt, wat belangrijk is, kernfeiten wat ons gerust kan van notitie nemen en wat ons onszelf op kan instellen. En terwijl ik zo praat, denk ik aan een gedeelte wat ik graag vir wil. Onbuigbare Franse hiergenote wat hulle huise en besittings opgeoffer het en terwille van hulle geloof hulle land met die herroeping van die Edik van Nantes verlaat het. Die product van hierdie groep mense was duidelijk een van die meest geharde, gespierde en onweerwinnelijke rasse op aarde. En neem hierdie buitengewone mense en oefen hulle vir 7 geslachte en fysische oorlogvoering tegen barbaarse mense en gevaarlike roofdieren in omstandighede waarin geen swakkeling kan oorleef nie. En gee hulle die geleentheid dat hulle besonderse vaardigheid met wapens en perde kan verkry. En gee hulle land wat uitstaande die plek vir jagters, goeie skits en ruiters is. En dan plaas 'n verfynde temperament op hulle militaire vernuf deur 'n streng Bybelse godsdienst. As ook 'n hartstogtelike vaderlandsliefde. Voeg al hierdie eienskappe en drange in een individuele mens saam en wat kry jy? Die moderne boer. So dis ons daai. Nou ja, dames en heren, ons is aan die einde van ons program. Ek gaan vir Stefan geleentheid gee om die bedankings te doen. As hy klaar is met die bedankings, wil ons hier allemaal uitnooi om daarboven naar die monument toe te beweeg. En dan gaan ons daar die kraanslegging-ceremonie doen. En so ja, moet dit nie misloop nie. Kom asseblief soontoe, stap die enkie daar op. As ons soontoe stap, versamel asseblief meer aan die linkerkant, soos wat ons opstap. Ons het een groepie perde wat inkom, wat aan die rechterkant van die plek daar gaan loop. So moet asseblief nie daar aan hulle pad wees nie. Maar ja, dan verder ook, as daar enige mens is wat graag wil lede word van die komitee, elkeen wat bereidwillig is, is welkom op die komitee. So, kom gee gerus die name op vir my of vir Stefan of enige iemand anders, en dan, dan kan die gerus volgende jaar help. So, kom ons gaan net vir Stefan geleentheid gee. Ja, dis by die monument. Dankie Johan, dankie Willem, dankie Dominee Pierre, ek sien hom nie nou dadelik nie, maar dankie. Soos elke jaar, die lys van bedankings is ongelooflik lank. Hier is ongelooflik baie werk wat hier ingaan. Hier is eisters wat ure hier spandeer het en ek wil begin hier vir Gerard of Soe. Gerard, Soe, sal jy ons guns doen. Staan net asseblief op, laat mense net sien wie jy is. En net aan ek klap vir Gerard of Soe. Mense, Gerard en Soe het hier soft sit gedaan, een, hulle het die terrein skoon gemaakt, hier was eilmis gewees, Soe het hier op haar knieën gestaan en skrop, hier is rechtig Iris werk en Alida, hulle kom nou, hulle is ook van haar wat wegkryp, ek gaat hulle nou nader kry hier so, maar baie dankie, Gerard Soe, dit wat julle gedoen het, prachtig, dis ongelooflik en ons sê vir julle bitter baie dankie. Dan tweedens, Tannie Erna, baie, baie dankie, dis altyd ongelooflik om Tannie te, Tannie gee lekker atmosfeer, saam met Johan, saam met Gerard, saam met al wat kan sing, dis ongelooflik, dis onverbeterlik, baie, baie dankie. Dan in hulle afwesigheid wil ek net graag baie dankie sê vir Bani en Martin Duplessis. Dis bure so 2 plase af hierso. Hulle hanteer altyd die oopsnyery en die trekkers en goed. Hulle doen ook ongelooflik baie moeite. En dan vir Chris Reyneke ook. Ons gebruik deurgang deur Chris se grond en ons wil net baie dankie sê vir Chris ook dat ons dit kan doen. Dan natuurlik om David aan die magte. Ek weet nie of julle kan hoor nie. Dis jy ons verantwoordelik vir heerlike worsbroodjies al buite om David se klanksisteem. Baie dankie vir dit wat oom en tannie ook doen. Dis ongelooflik baie werk wat julle insit en ons sien dit raak. Dan Tannie Lorita, baie dankie vir die prachtige kraansryker al boe en vir die badkamers en vir programmekies wat ons uitgegeet van Joopie Fourie. Dan hierdie prachtige blomme hier voor ons wil ek baie dankie sê vir Tannie Andreet. Waar is Tannie Andreet? Daar sit sy Tannie Andreet, baie baie dankie. Dit is prachtig, Tannie het regtig baie goeie werk gedoen. Dan kom ons nou by die ou wat hom altyd so stilletjies gedra wat julle nooit van weet nie. Dis oom Herman van Wyk. Hy is altyd so agter die skerms, hy wil nooit die ou moet weet van hom nie. Oom Herman sit aan sy GLM baie onder die boom, hy is ook eers in die amfitheater en hy is bang ons roep hom op. Maar oom Herman, baie baie dankie vir dit wat oom doen. Oom doen al die klein goedjies waarvan ou vergeet. Hy sal bijvoorbeeld so sê, onder die tafel doekie klein goedjies. Oom Herman namens ons baie baie dankie. Dan oom Ben Swanepoel, Anja King en Stephanie Kruger wat die perrekommando doen vandag. Bitter baie dankie vir julle. Die voortrekkers, Wiehande Marijn om Don. Ek sien daar is om Don, ek weet daar is Wiehande. Baie dankie vir dit wat julle gedoen het, die moeite wat julle gedoen het om so ver uit te kom. En dan wil ek graag vraag, Willem, sal jy vir ons na vore kom asseblief? En dan wil ek ook vraag vir prediker, vir Dominee Speer. Is hy nog hier? Kan hy en sy gesin ook daar voor in toe kom? Ek wil net vir Johan vraag, kan hy ook voor in toe kom? En dan sal ons net gauw vir julle iets oor handig asseblief.
Dit was een boodschap wat ik denk ons allemaal kan verstaan op de rechte tijd, op de rechte plek. Dank je dat je vandaag bereid was om hier naartoe te komen. Daar was net voor jou so klein iets hier al bij Johan. Dominee Pierre en Sunay, baie dankie dat jullie ook vandaag hier zo was. Wonderlijke boodschap en net zo'n klein gebaar van ons kant af om veel te zeggen. Dank je. Dank je, dominee. Kom ons gee julle hartelijke handen klap. Dit rap nou amper die program op. Ek vra net dat allemaal dan nou sal opbeweeg bo na die monument toe. Nee, ek het die name hier, maar ek moet weet wat hier is, wat hier. Ek weet nie of oom iets... En achter Stephanie Krugel, the one and only. En hulle het die oorspronkelijke prijsstaat klaar by hulle. Bij de geloftefeest. Steef, nou ruif laat ik je hoog, ek sal het zien, man. Ons het twee voortrekkers hier wat vir ons die vlag gaan hanteer, Don Jordaan, en dan Wiandi Marie gaan ons vir ons huis. Baie dankie Wiandi. Ons is bevoorreg om saam met ons te hê oom Sybrand en tannie Walda Strauss, soos ons hulle ken, is eintlik professor Sybrand Strauss, oud inwoners van Vredefort, man wat de geskiedenis loop hier in ons omgeving, en hulle gaan vandag vir ons die kraans lê by die monument. Na hy die kraans gelê, dan gaan hulle oom Sybrand vir ons ietsie deurgee en daarna gaan hy vir ons die gelofte voorlees. Baie dankie oom Sybrand. Zijn harde werk om het veel succes te maken. Ik heb het geval dat hij samen met mij die trapjes opgetimmerd. Dat is beter gezegd. Wij dank je voor die verleendheid om toch net een woordje te zeggen. Wat is een krans? Ik heb nog weer nagedacht over die ding, want mijn zin om niet elke dag niet. Willem Pester zal ons wel vertellen waar van die Romeinen af en waar het gedaan komt. Maar dit is een. Dus een krans is gemaakt met een paar takken met bloemen aan of blaren aan om elkaar te vleggen.
En dit geeft mij eigenlijk net die gedachte wat ik met u wil deel. Geachte ooms en tannies, neefs en niggies, en kleinneefs en kleinniggies. Charles Lee was een besonderse mens. Hij bindt ons eigenlijk allemaal aan elkaar vast en aan om. In die zin dat jullie toch op Kroonstad moet mooi kijken als jullie weer bij die monument voorbij gaan. Kijk net wat hang achter zijn rug. Wat hang daar? Een kruidwurm met kruid in. Charles Lee zou samen met die Engelsman, wat was hij van toch geweest? Zou kon zeggen, keep, trust in God and keep your powder dry. Dit is hoe een mens nuchter in hierdie wereld moet leven, want dit is een zondige wereld. Maar ons het die kracht van die Heere. Baie dankie vir die geleentheid, John. Ek sou net nog dit wou sê. Charles Lee was in 1862 afgevaardig naar die synode in Kaapstad. Toe hy daar kom, toe word hy nie toegelaat in die synode nie, want ag allerlei politieke rye in die Kaapse kerk. Toe hy terugkom het hy gesê, in die Kaap heb ik de ware antichrist gezien. Vraag die mense vir hom, nou wie is dit? Sê die liberale dominees. En ek wil toch maar sê, die liberale pastoor ook, as ek goed ook is. En liberale dominees, asseblief. Suiver hulle uit ons volk uit, ons het niks met hulle te maken nie. Ons wil suiver en recht die ding doen volgens die woord van die Here. Baie dankie die dominee vanmorgen vir sy preek en baie dankie Willem vir die toespraak. Seënwense vir die dag, dit is vir my een groot voorrecht. Dankie John. Daar was het klein onzekerheid vanmorgen in die kerk. Die kerkdienst of ons die gelofte moet doen of niet moet doen nie. En toen zei ik nou gevraagd dat ons dit nou mag weer doen. Kom ik vraag dat ons ons goed toe maak. En op aandacht staan en dan herbevestig ons die gelofte. Hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde. Om een gelofte aan hom te doen. Dat als hij ons zal beschermen. En ons vijand in ons hand zal gee. Ons die dag en die datum elke jaar als een dankdag, soos een sabbat zal deurbring. En dat ons huis tot sy eer zal oprig waar het hom behaag. En dat ons aan ons kinders zal sê, dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedachtenis, ook voor die opkomende geslachten. Want die eer van zijn naam zal verheerlijk word, door die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Baie dankie oom Sybrand. Ons gaan nou geleentheid gee, hier is een klipstapel, net so daar waar ek wys. Die klipstapel is begin in 1908 deur C.S. Hoffmann, oom C.S. Hoffmann. En so hierdie klipstapel is ver meer as 100 jaar oud. En de groot geeste het al daar klippe neergelê. Onder hulle was kommandant Chris van die Kerk gewees, waarna Vredefort se skool vernoem is later. As ook ons eie toesies. So, ons gee graag geleentheid, ons wil eerstens vir oom Sybrand aan die Walda, en ook vir Willem, en vir dominee Pierre Brits en sy vrou nader vraag om nader te kom, om vir hulle klippe te gee uit ons eie koepelwereld, wat ons specifiek uitgesoek het, en vir hulle ook op die klipstapel te sit, en dan is jy ook welkom, as jy klip hier ergens kan optel, pak om daar op die stapel. Dit is een geskiedkundige gebeurtenis. Ons wil net graag vraag die sangboekies, moet ons net terugkry asseblief, ons gebruik hulle elke jaar weer, so moet hom asseblief nie huis toe vat nie, sit hom vir ons iewerster daar by die tafels, by die ingange, en dat ons hulle net weer kry, baie dankie. Anja, lig jou perd se kop op.
Dat is mooi. People. Ah, zei. Interessant. Ja. Baie oor die rooi rivier ding. Die bloedrivier, ja. Jy gaan nog op school af en weer, denk jy? Ja, ek dink so. Dit was lekker, nee? Ja. Dit was eintlik baie lekker. En het jy iets geleer? Iets van ons geskiedenis? Ja, baie. Ja. Dat hulle beklei toe. Teen die Zulus, dit was net 450 tot 60 van ons. En die Zulus was soos 10.000 en die jocht was... Kan jy dit voel? Nee, eindelijk glad nie. Ek kan dit glad nie glo nie. Dit is die waarheid, dit het gebeur, nee. Ja. En so word daar fees gevier. Lekker, kampvuur, baie lekker. Lekker op allemaal lekker aan die eet. Fees word gevier, dit lyk sommer lekker feestelik.